Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan met jou goed. Nou as jy in Klerksdorp bly, en ek glo ook nie net in Klerksdorp nie, maar in baie dele van ons land, is daar oralste rondom jou slaggate. Sjoe, ek moet party dae 'n ompad ry om by die werk uit te kom en dan weer 'n ompad ry om by die kerk uit te kom en by die huis uit te kom. Want van ons paaie is net eenvoudig te vol gate. En wanneer dit reën, is dit nog erger, want die gate is vol water en jy kan nie sien waar moet jy ry nie. Dit laat my baie keer dink aan die ou lewe. Op elkeen van ons se lewenspad is daar ook baie keer slaggate. Sjoe, waarmee is ek besig? Jy sien, soms is daar teleurstelling, siektes, finansiële druk, versoekings, baie keer ook verkeerde besluite. Dikwels sien ons nie dit betyds raak nie en voordat ons weet, beland ons in die gat. Beïnvloed dit ons en kom ons in moeilike situasies. Net soos wanneer jy moet werk toe ry en moet duck en dive om deur die gate te kom en wanneer jy nie gou genoeg sien daar's 'n gat nie en daar kan inval. Die goeie nuus is dat God nie ophou werk wanneer ek en jy in die slaggat beland nie. Hy is die God wat optel. Hy is die God wat herstel en die God wat nuwe rigting gee. En wat vir ons soos die einde lyk en asof ons in diep gate beland het, is vir God te begin om sy genade aan ons te openbaar en ons uit die moeilikheid en uit die moddersluit van die lewe te kan uithaal. Sommige slaggate, hoor mooi, leer ons om nader aan God te leef. Ander leer ons weer om bietjie meer versigtig te wees. Van hulle leer ons om meer te bid en op God se leiding staat te maak. En selfs in moeilike tye gebruik God ons beproewings om ons geloof sterker te maak. So hoor gou mooi vanmôre. Wanneer die pad donker word, daar water in die pad lê en die slaggate vol water word, God sien die slaggat lank voordat jy dit sien. En al wat jy vanmôre moet doen is om jou hand in God se hand te plaas. En hy sal jou veilig hou. Hy sal jou behoed en bewaar sodat jy nie in die moeilikheid kom nie. Dit laat my vanmôre dink aan Psalm 119 vers 105. Hy sê: "U woord is 'n lamp vir my voet. Dis 'n lig vir my pad." Moenie net op slaggate fokus nie. Fokus op die Here wat ons daar deurdra, wat ons daar uithelp en ons verder sal lei. Sy genade is tog groter as enige probleem, enige struikelblok wat ons in ons lewens kan ervaar. Psalm 40 vers 3 pas so mooi by aan. Hy sê: "Hy, dis God, het my uit die kuil van die vernietiging, uit die modderige sluik opgetrek en het my voete op 'n rots gestel." Jy sien, wanneer jy in die moeilikheid kom, dan trek God jou uit en hy sit jou op die rots Jesus Christus. En daar is jy meer as 'n oorwinnaar. Here, ek besef vanmôre dat jou wêreld en die paaie wat ons moet loop is ook vol slaggate. Vol gate wat dit vir ons moeilik maak en gate wat dit vir ons ongemaklik maak. Ek wil vanmôre vra, Here, dat U ons sal help wanneer ons in so 'n gat beland om ons uit te help. Here, want U is nog steeds my rots, my bergvesting, maar ook my heil. Amen.